Goeiedag, Graad 11. Vandaag merk ik met jou oefening 4.7. En laat ons begin. Goed, hier is die tabelletjie wat hulle wil hê ons moet invul. Laat ek net bysit wat hulle reeds vir ons gee. Goed, dis wat hulle reeds vir ons gee, eintlik as wenke van wat hulle verwag in daardie kolom. Goed. As ons kyk hier onder by die groen tabelletjie wat ek hierso ingebring het vir ons, kry hulle die bedrag van R101 daarso. Ek gaan hom sommer rooi maak. Goed, want het is R1000 gewees en dit was dan R101.87 per maand. Goed, as hulle daai selfde bedrag vat oor 24 maande, dan sal het R55 wees, en as hulle dieselfde bedrag vat oor 36 maande, dan gee dit vir hulle bedrag van R40.85. So ek gaan sommer nou hierso gaan en R40.85 hier gaan skryf. Goed, as ons die eerste sommetjie uitwerk, werk dit op R1222.44. Dit is die 12 maande wat ek daai spesifieke maandelikse bedrag moes betaal. Goed, en daar is die 24 maande se bedrag en ook die 36 maande se bedrag. Goed, en die onderskeidelike rente sal jy dan so uitwerk. Ek het hierdie bedrag wat ons bereken het hier gevat en ek het afgetrek R1000, daai bedrag minus R1000, daai bedrag minus R1000, omrede ek R1000 elke keer sou leen. En dis die verskil wat daar kom in my rentebedrag. Jy kan duidelik sien dat oor die langer tydperk dan verhoog jou rente. So dis nie altyd jou maandelikse bydrae was minder gewees elke maand omdat jy 'n langer tydperk gevat het, maar dit beteken nie dat jy in die lang termyn beter doen op die lening nie. Jy betaal meer rente hoe langer die lening is. Goed, vir die volgende deeltjie gaan ons in hierdie laaste lijntjie hierso kyk. Goed, so as ons dan nou kyk na die 12 maande, sal dit ons maandelikse bedragie daar wees. En ons sal hierso bedragie van dit hê op 24 maande. En my 36 maande bedragie gaan dan dit wees. Goed, so kom ons begin. Goed, die 12 maande gaan dan wees 12 maal daai bedrag van R254.69. Ons 24 maande gaan dan hierso 'n maandelikse bedrag van R139.90. En dan 36 maande 'n maandelikse paaiement van R102.15. Goed, R3056.25 vir die eerste antwoord. En dis die bedrag dan vir 24 maande. En dis die bedrag vir 36 maande. Weereens gaan ek nou al hierdie bedragies vat in my oorspronklike bedrag van die lening gaan aftrek om te sien hoeveel rente het ek betaal oor daai tydperk. Goed, so dis jou rente sommetjies daar gaan lyk. Daar is die rente van 12 maande, 24 maande se rente en dan 36 maande se rente. Goed, en dan het ons nou die tabel volledig ingevul. Nou vra hulle watter verskil maak die tydperk in die totale rente betaal op die lening van R1000. Jy kan duidelik sien, by al twee van hierdie gaan hulle antwoord dieselfde wees. Hoe langer die tydperk, hoe groter is die rente wat jy gaan betaal op die ou einde. Mense kyk baie keer vas in die maandelikse terugbetaling wat soveel minder is as die vorige keer, of 'n ander opsie, maar die rente oor die tydperk is baie meer hoe langer die tydperk is.
So dis hoe jy antwoordjies by Pia gaan lyk. Jy gaan basies dieselfde antwoordjies gee vir R1000 en vir R2500, want die effek is dieselfde. Goed, by vraag 2 gee hulle vir jou eintlik die bedrag van R80.000 oor 10 jaar, R80.000 oor 15 en dan ook oor 20 jaar. Goed, maar nou moet jy hierdie tabel hieronder gebruik. En hulle gee vir jou hierso die bedrag vir 10 jaar vir R10.000 is R120.70. So nou moet jy vir jouself gaan vra, hoeveel, voordat ek eintlik elkeen van hierdie sommetjie gaan doen, enige een van hulle, moet ek vir myself gaan vra, hoeveel R10.000 sal in R80.000 ingaan? So ek vat die R80.000, deel R10.000 daarin en ek sien 8 R10.000 gaan daarin. Hoekom wil ek weet hoeveel R10.000 daarin gaan? Omrede, hierdie is die paiement vir R10.000. So, as dis so goed, ek het 8 R10.000 lenings. So met ander woorde, my paiement moet 8 keer soveel wees, soos wat 'n R10.000 lening sou wees. So by A vra hulle, wat is die maandelikse terugbetaling? Dis dan hoekom ek nou die maandelikse terugbetaling van R120 oor 10 jaar vat en ek gaan maal dit met 8 omrede ek nie net R10.000 leen nie. Ek leen R80.000. Goed. Dit gee vir my 'n maandelikse bedrag van R965.60. En by B wil hulle dan nou weet wat sal die totale bedrag wees wat aan die bank terugbetaal word. Nou dit sal dan die maandelikse premie wees gemaal met 120 of jy kan dit maal met 10 en dan met 12 omrede daar 12 maande in 'n jaar is of daar is 120 maande in 10 jaar. En dit dan gee vir jou 'n bedrag oor die 10 jaar van R115.872. OK, en dan wil hulle weet wat is die totale rente wat jy betaal het en jy vat dan jou totale bydraes wat jy moes gemaak het of betalings wat jy moes gemaak het en jy gaan trek af jou oorspronklike leningsbedrag van R80.000. En dit gee dan vir jou. Goed, en met ander woorde, ons totale rente oor 10 jaar op R80.000 op hierdie paiement sal wees R35.872. Goed, by nommer 2 gee hulle vir jou 'n bedrag van R80.000 oor 15 jaar. So ek gaan nog steeds die eerste sommetjie bo wat ek gedoen het gebruik, maar ek gaan nou in die tabel soek wat is my 15 jaar premie is dan R101.40. So dis die bedrag wat ek daarmee gaan werk, R101.40 en ek moet daai premie gaan maal met 8. Omrede ek nie net R10.000 leen nie, maar ek leen R80.000, is 8 keer soveel. Goed, dit gee vir jou bedrag van R811.20. Die rede hoekom ek my antwoorde so gestruktureer het en nie eers alles al 3 uitgewerk het van se A uitgewerk het. En dan al 3 verskillende tydperke se B uitgewerk het en al 3 omrede dit dan jy moet jou te dan bo gaan soek na die antwoord. Waar hier volg die antwoord op mekaar. Ek kan amper die antwoord op my calculator los. Wat ek daar gekry het, gebruik ek weer in die volgende som. Wat ek daar gekry het, gebruik ek weer in die volgende som. So dis net bietjie makliker gestruktureer. Hulle mis eintlik die ABC met die 1, 2 en 3 omgeruil het. As jy jou antwoord anders gestruktureer het, gaan kyk maar net hoe jy dit gedoen het en jy behoort nog steeds op dieselfde antwoord uitgekom het. Goed, by B wil hulle weer weet hoeveel sal jy betaal oor die hele tydperk. Jy vat dan die vorige antwoord en jy maal dit dan met 15 jaar maal 12 maande. Jy kan ook voor die tyd uitwerk wat is 15 maal 12 en dan dit net met daai bedrag maal. Dit gee dan vir jou 'n totale bedrag van 146.000
en 16 rand. Dis wat jy dan oor 15 jaar op die 80.000 rand sou terugbetaal. Ons kom nou amper op 'n punt wat jy amper dubbel terug gaan betaal as wat jy geleen het. By C wil hulle weer die rentebedrag weet, so ek gebruik weer die antwoord wat ek by B gekry het en ek trek my oorspronklike leenbedrag van 80.000 rand af. Goed, dit geef my bedrag van 66.016 rand. Jy kan nou al hier sien dat nie verdubbel die tydperk van hierdie nie. Dis van 20 jaar na 15 jaar gegaan. So vir 'n halfte van die tydperk langer het die rente basies amper verdubbel. Okay, so dit het nie dubbel die tydperk gevat om dubbel die rente te gee nie. Okay? Dit is wat die effek van tyd op hierdie belegging of lenings is. Goed, en die derde enetjie is daai 80.000 rand oor die 20 jaar en ons kyk in die tabel vir die paiement, die maandelikse paiement van 10.000 rand. In die tabel is R92.60. En daai bedrag moet ek dan maal met 8 omrede ek 8 keer die bedrag as wat in die tabel is gaan leen. Dit gee vir my 'n bedrag van R740.80. Die paiement met tydperk word al hoe minder. Want dit is wat hulle wil hê. Hulle wil hê dit moet vir jou meer aantreklik lyk om dit oor 'n langer tydperk te vat of dit maak dit vir jou bietjie meer bekostigbaar. Maar mens besef nie altyd die rente implikasies nie en dis wat hulle met hierdie oefening weer hulle wil laat sien. Goed, skus, ek het daai net vir ons reg geskuif dat dit soos die ander antwoordjies lyk. By B wil hulle weer weet wat sal die totale bedrag wees oor die tydperk. Jy vat dan jou maandelikse paiement en jy gaan maal dit met die hoeveelheid jaar en in elkeen van daai jare is daar 12 maande. Jy kon ook gaan maal het met 240, dit behoort vir jou dan direk ook dieselfde antwoord te gee, maar dit maak regtig nie saak nie, solank jy net jou berekening wys. Goed, en in totaal gaan jy op daai belegging dan 177.792 betaal. En om te sien hoeveel rente ons betaal oor die 20 jaar, vat ek my antwoord by B en ek gaan trek die oorspronklike leenbedrag daar af. Dit gee dan vir my 'n bedrag van 97.792. En dit is dan hoeveel rente ek betaal het oor 20 jaar. Dit is meer as wat ek geleen het oorspronklik. Goed, dan vra hulle by nommer 3 en nommer 4, watter verskil maak die tydperk in die totale rente betaal aan 350.000 en die bedrag vir 800.000, wat is die renteverskil daar in verhouding met die tydperk? En by al twee van daai veroorsaak dat die tydperk dat die rente meer as verdubbel op die vorige tydperke. Dit raak al hoe meer hoe langer die tydperk van jou lening is. Goed, so beide by 350.000 en by 800.000 is jou antwoord dieselfde. Dis hoekom ek dit net een keer gaan skryf. Hoe langer die tydperk, hoe meer word jou rente. Goed, dit bring my by die einde van die oefening. Ek sê weer, as daar enige iets is wat julle nie verstaan nog steeds nadat ons dit gemerk het nou nie, voel asseblief vry om vir my of jou eie onderwyser te vra hoe dit sou uitwerk en dan kan ons dalk 'n bietjie meer verduidelik.